Ja, julle, kom ons gesels. So hierdie plant is roosmaryn. Ek soek baie lank al roosmaryn. En ek stap nou die dag dorp toe en dan kry ek 'n bakkie. Hulle mense wat besig is om roosmaryn plante te verkoop en ek koop toe hierdie plant daar en teen R50. En ek kyk so en ek is baie dankbaar dat ek hierdie plant gekry het want ek het onlangs eers begin besef die die waarde van die plant, dat dit eintlik goud werd is. Wat jy kan gebruik vir eie gebruik ook so. Ek kry toe hierdie plant en ek is so dankbaar daarvoor. Betaal R50 vir dit. En ek stap net so eentjie en ek gaan sit toe nou daar by my suster. En toe ek my kop oplig, kry ek hierdie plant in die grond staan, maar net so in sal ek nou maar sê in die veld. En ek kry hierdie plant en ek sien die blare en ek sê maar, jene, dis roosmaryn. En dan sê my dogter, my suster nog nie, dit kan nie waar sê. Ek sê, julle kan mos sien, die is roosmaryn. En ons neem 'n foto, dogter neem 'n foto en sy sit dit op ChatGPT en ChatGPT sê, okay, dit is roosmaryn. En ek sê toe nog vir hulle, jene, en hier het ek nou R50 betaal vir hierdie plant, terwyl ek dit nou verniet hier kom kry. Maar ja, ek trek dit toe uit, ek sit dit in die water in, en hierdie wat dit nou so droog gewees het, dit is nou al 'n paar dae in die water, dit begin ek kry toe nou, dit begin ek groei, dit begin ek kry lewe, die blare, nuwe blare kom uit, waar dit nou so droog is, kan jy die verandering sien, en dit is nog nie eens geplant, dit is maar net in water gesit, en die plant kry onmiddellik sy waarde terug, so is dit ook in ons lewe. Jesus kom en hy kom gee vir ons verniet kom koop hy ons met sy kosbare bloed los. Terwyl ons nog sondaars is, kom hy en hy gee sy lewe vir ons. En baie van ons besef nie wat is ons waarde nie. Totdat ons besef dat my waarde in Jesus, in God, in my identiteit. Wanneer ek my identiteit begin ontdek en ek kom net eers in die beseffing dat my identiteit in Christus is kosbaar. En wanneer ek my identiteit begin besef, sonder dat ek nog eens geplant hoef te wees, kom ek by, begin bloei, kry ek nuwe lewe, daar's weer hoop, daar is weer net, 'n mens kan sommer sien, dat daar is verandering in iemand se lewe, wanneer hy sy identiteit in Christus begin ontdek, en soms het ons iemand nodig, om ons net te help, om daar te kom. Ons het soms nodig, dat iemand ons net moet raak sien, om daar te kom. Soms is dit alles ook net 'n woord wat iemand spreek, deur iemand, dat ek ook net my waarde besef wie ek is in Christus. En soms is dit 'n daad wat iemand teenoor iemand doen, teenoor iemand anders doen, wat jy dan besef dat ek het eintlik waarde, ek beteken eintlik iets. Soms het ons nodig, soos ek vandag moes sien, dat alhoewel hierdie plant nou nie water gekry het nie, alhoewel hy uitgedroog is en goeders, kon ek sien dat hierdie plant hierdie plant het waarde, net soos dit ons in ons lewens is. Soms het ons iemand nodig om met 'n woord te spreek en jou net aandagtig te maak aan die waarde wat jy het. En dit alleen is daar dalk nie iemand is wat dit vir jou kan sê en dat jy dit net kan ontdek nie, wil ek vandag vir u kom sê. Jesus het dit jare terug
kom bevestig. Toe hy gekom het en vir ons sondes aan die kruis kom sterf het, omdat hy weet wie ons is in hom. Ons het dalk net vandag nodig om water te hê, om het te besef. En net eers te besef, sodat jy kan groei, sodat jou waarde kan uitkom. Imagine net, as jy besef, as jy besef wie jy is in Christus, jou nuwe lewe kan gee, jou kan opwakker, jou kan opkikker. My mens, wat nog, wanneer jy geplant is in hom in, wanneer jy nat gegooi word in hom in, wanneer jy versorg word deur hom, dan kan jy mos soos hierdie ander roosmarinplant wees, wat ten volle daai waarde het, wat ten volle kan uitstaan, en wat ten volle tot die glorie van Christus gebruik kan word, in sy koninkryk in. Jo, dit was net vir my weer 'n ander lewensles, wat ek vandag vanoggend besef het, en toe ek hierdie plant uithaal, het ek dit nog eens besef nie. So, en dit laat dink my toe ook vanoggend aan, toe die Here met my praat op 9-jarige ouderdom, het hy my alreeds geroep, maar ek het dit nie besef nie. Ek was nog te jonk, en mense het dit probeer, groter mense het dit probeer aan my bekend maak, maar ek het dit nooit besef nie. En 15 jaar daarna, praat die Here weer met my, en hy vat my terug na waar toe, op die ouderdom van 9, toe hy my geroep het. So, soms is dit nie onmiddellik, wat jy daardie groei sien nie, maar jy kort net eers om jou waarde te besef. Jy kort net eers om Jesus te ontmoet en in hom te groei. Jesus